Hey daar julle, ek groet julle in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Super, super excited om met julle te deel my resultate van dag by dag 15 na 2 weke van die 21 dae lewer reset, en dan wys ek ook sommer vir julle die prosedure van vandag deur tot wat ons gaan doen vir die 6 dae wat oorbly. Ek is so amazed, so amazed. Gaan vir julle wys in die einde van die video die gewig, resultate en die sentimeters. So hou net op, hou net aan. So vanoggend het ons ons GI Pro Balance, ons water, lou warm water, suurlemoen, sout in die water en 500 ml water. So dit is die oggend waarmee jy vroeg begin. Nou is dit 8:30 en dit is ontbyttyd. Lekker fyn berries in 250 ml water. So 3 skeppies. 'n Skoop van True en 'n skoop amber toast. Skoop amber toast. En daar sê julle lekker slaai hoender, komkommer, tamatie en blare. Baie, baie lekker. Ons middagete van dag 15. Ok, dit is nou 3:00 en 3:00 drink ons net 'n 500 ml water. En dan 5:00 is dit 2 kapsules, 2 Manna Cleanse kapsules en 500 ml water. En so kom ons op die aandete van dag 15 van die 21 lewer reset. So kom ek wys vir julle wat doen ons vir die week wat voorlê. Wat is my ete vir die week wat voorlê? Baie lekker. En daar is hy, lekker patat en hoender. Dis my aandete. Mag julle 'n wonderlike aand hê, maar hou net nog 'n bietjie aan, né? Ek gaan gou vir julle my foto's en my gewig wys en my sentimeters, okay? So check dit uit. Daar sê julle, so lyk die lyf na 14 dae. So super, super excited. Volgende is die gewig en daarna is dit die sentimeters. En daar sê kilogram is 7.05 vir 14 dae af. Dit is omtrent 'n sak aardappels. Baie, baie excited. En laastens die sentimeters. Wow. Ek gaan hom 'n rukkie aanhou sodat jy mooi kan kyk. Anders te vlieg hy te vinnig verby. So dit is wat ek altesaam vir die 14 dae van die liver reset verloor het. En ja, ek voel heeltemal 'n ander mens. Gesondheidsgewys, alles. Kan jou lekker beweeg, lekker energie. En dis die moeite werd. Maar hier 'n baie lekker dag nie. Blessing.